Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 8, Lig uit die eilanddom. Ons geheteks vir die week is in Hebreërs 8 vers 1 tot 2. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit. Ons het so 'n hoë priester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die Majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie mens nie. Dit is in Hebreërs 8:1 tot 2. Kom ons bid saam. Ons dierbare hemelse Vader, dankie vir die forelig om nog 'n les te doen met u teenwoordigheid. Ek vra dat U hierdie les sal seën dat ons insig en wysheid sal kry en dat U hierdie les op ons harte sal skryf. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Sondag die 19de Mei. Die heiligdom in die hemel. Kom ons lees Eksodus 25 vers 8, 9 en 40. Oop moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle middë kan woon. Volgens alles wat ek jou laat sien, die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarbey behoort, so moet jy dit maak. Dan vers 40 en kyk dat jy dit maak volgens die voorbeeld daarvan wat jou op die berg getoon is. Hebreërs 8 vers 1 tot 6 lees vir soos volg. Die hoofsaak nou wat ons gesê het is dit Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die Majesteit in die hemele, 'n bedienaar wat die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het, inneem mens nie. Want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Daarom moet hy ook iets hê om te offer. Want as hy op aarde was, sou hy selfs geen priester wees nie omdat daar priesters is wat volgens die wet die gawees offer hulle wat 'n afbeeldsel in skade weer van die hemelse dinge bedien soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het toe hy die tabernakel sou voltooi want hy het gesê kyk dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is maar nou het hy 'n voortreffelike bediening verkry vir sover hy ook 'n middelaar is van 'n beter verbond wat op 'n beter beloftes wettelik gegrond is In die maande na 1844 het die vroeë adverteiste gelowiges die skrif bepeins en verstaan dat daar twee heiligdomme in die Bybel genoem word die een wat Moses gebou het en die groot oorspronklike een in die hemel Die woord heiligdom verwys eerstens na die tabernakel wat deur Moses gebou is en tweedens na die ware tabernakel in die hemel. Toe Christus gesterf het, het die simboliese diens geëindig. Die ware tabernakel in die hemel is die heiligdom van die nuwe verbond. En die profesie van Daniël 8:14 verwys na hierdie heiligdom. L.N.G. White het geskryf dat die profesie 2300 aandes en mores dan sal die heiligdom in die regte staat herstel word. Die profesie het betrekking op die hemels heiligdom omdat daar in 1844 geen aardse heiligdom was nie. Die heiligdom in die woestyn was 'n model van hierdie hemels heiligdom. Die diensverrigtinge in die aardse heiligdom was 'n voorafskaduwing van God se plan van verlossing. Elke brandoffer het Jesus se offer op die kruis verkenwoordig. Deurdat Christus gekruisig was, is ons vry van die vloek van sonde en ons skuld is vergewe as ons sy offer aanvaar en ons sondes bely. Jesus is nie net die lam wat in ons plek gesterf het nie, maar ook die priester wat vir ons intree. Hebreërs 7:25 sê Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hy verwyder die sondeskuld en red ons uit die mag van sonde. Jesus se bediening in die hemelse heiligdom is vir ons. Sy intrede breek die greep van sonde op ons lewens. Ons is nie meer gebonde aan ons sondige natuur nie. In Christus is ons vry van sonde se veroordeling en beheer. As ons aan Christus deur geloof vashou, het ons die versekering van redding. 'n Vraag ter nagedagte: Wat beteken dit vir jou om te weet dat Jesus namens jou in die hemel dien, dat hy daar vir jou intree? Waarom het jy 'n bemiddelaar wat vir jou intree nodig? Waarom is hierdie waarheid goeie nuus? Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat U vir ons intree, dat U ons middelaar en hoofpriester is. Dankie Here ook dat U aan die kruis gesterf het vir ons sondes. Dankie dat ons kan vry wees van sonde, dat ons aan U kan vashou in geloof en kan saam groei tot 'n eenheid met U. Ek bid Here dat U ons sal versterk in ons geloof en dat U ons sal help om altyd ons lewens toe te wy aan U. Ek bid ook sodat ons oral waar ons gaan mense sal aanraak om nader aan U te beweeg. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese seën.